dan beteken het, ons moet nou gaan en ons van die tweede getal, 154, en ons moet die 38 oprond voor ons het bytel. So ons rond het op naar die volgende 10 toe wat 40 is. En als ons dan daar die twee getallen bij elkaar tel, dan krijgen we ons nou 194. Maar onthou, ons het 2 bij die 38 getel,